Jy wou my mos nie glo nie. So nou kan jy maar make like a tree and leave. Ja. Wat is daai goed? Dis oom Paul se dopa. Loop nou. Om wat mee te doen? Dit is 'n geheim. Voetsak. Neef. Ek het jou sien pie. Daar kan geen geheime meer tussen ons wees nie. Want jy het my gesê dit was pis. Gewis. O, sis. Jy het vir my gelieg. En jy het my misbruik om dit al. Volg of nou. Ag, nee, kom nou neef. Nou klink jy nes my eksvrou. Jammer kommandant, maar jy het dit begin. Nou, jy is reg. Ek het dit begin, dan is dit net reg dat ek dit beëindig. Hæ? Ja, ek begrawe die bekleierery onmiddellik. Begrawe die strydbuil se muur. Ooh, ek weet daar nie, kommandant. Ek bedoel, die verraad. Jy was 'n helse klap deur die gesig gewees, hoor. Maar jy weet, eintlik moes jy die ander wang ook gedraai het. Maar kom ons los nou maar die tegniese detail. Askies. Ja, vergewe jou naaste, soos ek jou vergewe vir daai spoegpakkie insident. Ooh, frek. Die dopa moet liggaamstemperatuur wees vir dit om te werk. Nou koop is nog genoeg in. Ek hoop jy weet wat jy doen, neef. Dis Afrikaner daai. Ja, kommandant, ek spoel net die bakkie met 'n bietjie Sunlight liquid uit na die Ek praat van die skildery. Ag, vertrou my nou, kommandant. Gee my 'n rede. Ek vertrou niemand sommer net so nie. Dis die eerste ding wat buk om die seep op te tel nie, tronk jou leer. Man, wat sukkel jy so? Haal die donderse raam af. Wat 'n fucking swernoot is fout met jou? Hoe, dis die vloek. Huh? Die skilderye moet bly hang. As ons hulle afhaal, dan vrek ons. Waar hoor jy dit? Ooh, dis die reël. Hoi. Fok jy met my neef? Dis die reuk van vrees, kommandant. Die gifgas Waar? in die skilderye. Hier, lees. Die siener se perkament onder in die twaksak. En waar kry jy al die goed, neef? 'n Verrelle jong man is altyd welkom in 'n ouetehuis, kommandant. Sis. Jy's nie 'n mens nie, jy's 'n fucking eksperiment. Die weg heilig die middele. As de boer eers hang, laat hom vir ewig hang. De stomme knaap wat de raam probeer afhaal, sal sterf van een stinkende buikwindknal. Wat is 'n buikwindknal? Is 'n poep, kommandant. Is 'n eeueoue boerepoep, dodelik. Kak man. Nee, nie kak nie, net poep. Ons sê. Die dopa moet nou vir 10 minute opbly Om wat te doen? om suur te word. Ek gaan gou 'n paar goedjies uit die monument uitred voor môre se veiling. Red? Het jy gesê red? Jy bedoel seker steel. Jy kan nie die Voortrekker Monument besteel nie. Dit is soos om by 'n kerk in te breek. Nooit. Dis nie naaste by dieselfde nie, kommandant. Oh, jy kan mos nie by 'n kerk inbreek nie. Hulle deure staan mos altyd oop. Oh, ek kan sien hoe pomp daai kreer bloed deur jou are. Oom Paul sou trots gewees het op jou. Dalk is jy toe nie so groot poepel nie. Dalk nie. En aan die ander kant, kommandant. As wel een.